Hierdie Sondag op Kwêla. Ons vaar die waters in saam met die 83-jarige kanoe-veteraan Jannie Malherbe. Die hoogtepunt was om lid te wees van die eerste swembokspan wat oor see gegaan het. Kyk hoe rommel in besigheid sukses verander kan word. En na Erasmus kom gesels op die bank oor sy unieke trouonderneming. En dan kyk ons na ronde 5 van ons Kwêla feite en geite kompetisie vir 2023. Dis Kwêla hierdie Sondag aand 7:00 net hier op kyknet.